Ek weet ek het ook oor my slaap gepraat nou die aand. Die opsigter sê... Ek wonder like, hoe lyk ons in die rond slaap. Dis het eindelijk... Wat sê hulle hoe ons slaap? Dat my so funny wees. Dis moeilik om so te slaap, want... Nou lê jy... En jy kyk en kyk in die kamer af, man. Dus als ik iemand lang voor bed staan, dan is het zo'n okay. Hoe slaap je? En nou, dan maak je, soos ons op Instagram gehad, dan maak je toch maar soos, dit het 4 uur ochtend het dit gebeur. So jy kyk tot 4 uur ook slaap, of word jy wakker kyk ook slaap, like, wat doen jy? Like, of Austin, jy het gister aan amper van die bed afgeval toe jy slaap. Jezus. Jezus, al jy my doop. En jy krijg van slaap. Nou, eerste dag met die ondereetingstafel. En ek kon eigenlijk vir nie my mond kry, want Dis weird. Jy moet staan kyk hoe wie jy so. Eerste aand toe, ek kon nie slaap, ek het toe gelie. Ek bewe so. Ja, nie honger nie. Maar nou, ach nee. Dat was een paar keer wat ek begin in dat, hoe ek begin in dat het was, ek het baie so gekyk en dan so kan rooie lig gesien dan. Kijk ek so vir die kamer, of ek so baie so rond doen, kijk ek so vir die kamer as. Ons doen ek hier iets, as jy die kamer hiervan sien, doe net iets, laat het lyk asof het nie, of doe ek? Nee, maar waarom partij, nou, deels al vergeet ek so van die kamer as, ek gaan nie aan. Maar ek het al, ek kon douw spesifiek, en jy sit my op en jy kan ek sê, hou vir die kamer as lyk. Ek en Kelsey ook. Want ek het ook baie, dan sal ek so staan. Maar dit is moeilik, want as kamer is oor, as jy kan nie vir kyk. Kijk wat, sien kyk my, want ja, en dit vertrek so vir die kamer as jy nie. Nou, jy kan nie net om dit kyk nie. Obviously, like, of as ek praat met Bram of iets en ek kyk, dan gaan ek met my oog beweeg in die kamera toe. Het van vir mense oog. Ek in die kamera kyk, dan, tjom, dit is moeilik. Maar dit is so baie, waarom het? Dit is so baie, en as so draad broelig, en gaan vang met jou oog. Yes. Dan kyk jy, moes in huis vang. Of as ek soos in die aand slaap, ek het dit al gesien, dan slaap ek al vanaf bezig om boek te lees. En dan is my oog half oop en dan eeuwens klik en gaan hy liggie aan. Dan flik hy. Dan is het, oké, hulle is nou oop. Maar jy is oor, jy is oor. Oké, neem mooi. Ja. Nou, en wat ek dan focus op my boek, of... Ek weet nie altijd trok vir so, oor. Weet my is het, as ek in die bed klim, my lig is net, eens sit ek die lig af, draai lig af, en dan sien ek die oranje lig, jy begin flikker, dan sit ek op, en dan sit ek dus, oké, sit ek nou, sit die lig weer aan, en sit recht op, of wat, stop, en jy was daar eerst een keer, sê ek soos, wat doen ek? Sê ek soos, ek laat hier die wakker word nie. Dan is die kamer op jou. Dat ek hier wakker word en jy is die kloe waar jy raar. Dat wil jy van ons gesien? Op die skrif vir jou. Dat was ek, en ek het dit gesien toe ons op Instagram gehad het, het kyk net om te tag in die video. Dat was die eerste ochtend waar daar ding gespeeld het in die huis. Skring. Tjom, ek weet nie, ek staan so op. Kijk so. Dier is lang. Staan om met die conversie moet kyk. En ek weet nie waar ek is nie, ek kyk so op. En ek krijg nou nog wat ek hier daai. Van jy soos droom is by die huis of iets. Dit was soos... Ja, word jy wakker en jy tevier op. Hulle het een meme gemaakt, sê hulle... As het maandag is en denk jy is laat op werk, maar jy besef, hulle denk jy is nog in quarantine. Ja, dat is een goeie jyne.